'n woord met julle behandel vanoggend uit die hart van die Here uit. Glo die Here het my hart gelê om te praat oor die mantel wat jy in die gees dra vanoggend. En daardie mantel is kosbaar vir die Here. Elke persoon hier het 'n mantel wat die Here gekry het. En ek wil 'n bietjie in die eindtyd waar ons ingaan, wil ek met julle deel, wat Here op my hart lê baie, is om die kerk te beklee met genade. Die mense van die Here, wat nou moet opstaan in die eindtyd, wat vir hom die heerlikheid bedra in hierdie tyd, te beklee met sy wonders, en sy genade, en sy mantels, en 'n kleed van geregtigheid, om in die wêreld die eindproduk te sien van 'n kerk wat opstaan, die mense van die Here wat opstaan, en te sê dat hulle werklik die bruid is, geroep is, om in hierdie tyd 'n verskil te maak in die wêreld daar buite. En ek weet die Here rus ons baie toe in hierdie gemeente met relevante woord wat gaan oor wie jy is daar buite vir die Here. Dat jy 'n koninkryk het in hierdie wêreld wat nie kan vergaan nie. Jy lewe in 'n koninkryk wat oneindig is, 'n koninkryk wat blywend is. Hierdie koninkryk kan nie vergaan nie. Hierdie koninkryk is altyd vir ewig en vir altyd gevestig deur die bloed en deur die werk van die kruis. En Here skep in jou hart vanoggend ook daardie bewustheid van 'n mantel op jou lewe wat jy dra in hierdie tyd, wat vir Here baie kosbaar is. Jou klere in die geesrolling is baie vir Here kosbaar. Ek praat baie keer in Esegiel, praat met die profeet vooruit, en hy sê vir hom dat jy met jou mantel verruil, jou kleed, jou gewaad wat gebroken is en vuil is, ruil dit in vir 'n skoon gewaad en 'n wit gewaad. Nou, en hy praat ook daar van die verlore seun. Die oomblik toe die verlore seun terugkom huis toe, wat sy vader gedoen? Hy het ring aan sy vinger gesit en 'n nuwe kleed oor hom aangetrek en gesê, welkom terug my seun. Amen. So in die Bybel sê ons baie keer oor die kleed. Jesus se kleed was verdeel aan die kruis in 4 dele. Nou, hy het gestry met die kleed en loodjies getrek oor sy kleed selfs. En ons weet ook dat daardie kleed van die Here is ook jou kleed vanoggend. Amen. 'n kleed baie keer van smart, 'n kleed baie keer van lyding, 'n kleed baie keer van oorwinning en blydskap. Nou, as ons kyk na die kleed wat jy dra vanoggend, hoe belangrik is jou kleed vir die Here? Hoe belangrik is jou klere vir die Here? Wat jy mee bekleed tot geregtigheid. Dat jy werklik 'n kind van die Here is vanoggend. En weet jy, U het my bekleed met 'n mantel in my lewe wat oorwinning simboliseer, wat vryheid simboliseer. Amen. Wat sê ek is 'n kind van die Here. Ek wandel in 'n plek van geregtigheid voor die Here. Ek is bekleed met geregtigheid en met lof en aanbidding in my lewe. Kom ons kom met daardie plek uit vanoggend, waar ons hoor wat die Here vir ons sê. Ek gaan met julle praat oor watter kleed ons nie moet hê nie, en watter klere ons moet nie vanoggend. Amen. Dat is basies 3 tipe klere wat jy kan dra in die geesrolling. Ons moet kyk daarna vanoggend en ons sien die skrifgedeelte hier in die boek van Genesis 37 vers 1. En dit sê vir ons hier, ek gaan eers met julle praat oor die kleed van menslike kompassie. Die kleed van menslike liefde of menslike kompassie. Dis die eerste kleed wat ons kyk vanoggend. In Genesis 37 vers 1, kom ons lees saam, kom ons bid oor die woord eers. Vader, dankie vir die woord wat lewe bring. Here, ek vra dat die woord ingang het tot elke hart vanoggend, Here. Vader, dankie dat ons vertroon kan staan van genade vanoggend, Here. Mag die genade vir ons beskikbaar wees om ons harte oop te maak, om te hoor wat die Gees sê. Heilige Gees, kom bring inspraak in harte. Wek harte op vanoggend, Here. Bring 30-voudig, 60-voudig, 100-voudige vrug voort in harte, Here. Mag elke hart groei en verstaan, en 30-voudig, 60-voudig, 100-voudige, selfs 1000-voudige vrug voortbring vanoggend, Here, wat ons nodig het in die wêreld om te demonstreer dat die koninkryk 'n lewende koninkryk is. Ons koninkryk waar ons wandel en waar ons behoort, is 'n koninkryk van lig en 'n koninkryk van oorwinning en 'n koninkryk van vooruitgang. Daarom, Here, wil ek vra, Here, beklee elkeen met die Gees om te hoor en 'n hart om te verstaan. In Jesus naam bid ons dit. Amen en amen. Ek wil net so vra, as enige tieners wat dalk kinderkerk bywoon, Malo is hy so, hy is bereid om die tieners te vare agter, om te vir Here graag te bywoon. Is hy reg hierso vanoggend? Amen, ek sê bind kinders vanoggend, maar is vanaand kom, ek weet die hele kroos kom vanaand wat jou aan. Halleluja, prys die naam van Jesus. Amen. En wie voel sy tiener wat al kinderkerk bywoon? Wie voel ons is jonk? Loof die naam van Jesus. Amen, lewe in oorvloed. Kom ons kyk wat sê die woord van die Here vir ons duidelik. Hier in Genesis 37 vers 1. En Jakob het gewoon in die land van die vreemdelingskap van sy vader in die land Kanaan. Dis die geskiedenis van Jakob se Josef as 'n seun van 17 jaar, die kleinvee opgepas saam met sy broers. Hy was nog jonk met die seuns van Bilha en die seuns van Silpa. Die vroue van sy vader, Josef het die slegte gerig oor hulle na hulle vader toe oorgebring. Baie interessant. Josef het eintlik baie geskinde oor sy broers, nou. En nog steeds was hy 'n begunstigde van Israel.
Nou, hy het baie gaan slegte nuus aandra van sy broers, rondom sy broers, en baie keer van hulle slegte nuus by die pa gaan vertel, en sê hulle het foute gemaak, en hulle het dinge nie reg gedoen, hy het al die slegte nuus gaan versprei van sy broers, alhoewel hy was 'n begunstigde van sy Israel, sy vader, nou. En ons sien ook hier in die woord, dat hy was eintlik nie in 'n plek waar sy karakter altyd toegelaat het, dat hy mantels moes dra nie, dat hy 'n kleed moes ontvang op die einde van die dag nie. Kom ons kyk daarna in die woord. Israel het Josef meer lief gehad as al sy seuns. Hy was vir hom 'n seun van sy ouderdom, van die ouderdom. En hy het vir hom 'n lang rok met boue gemaak. Dis 'n broer snip, en 'n vader hom meer as al sy broers lief het hom gehaat en kon nie vriendelik met hom praat nie. Ook het Josef 'n droom gehad wat sy broers vertel het. Daaroor het hom nog meer gehaat. So sien hier in die woord, sy broers het hom gehaat op die einde, omdat hulle jaloers was, omdat hy 'n sekere mantel van kompassie van 'n mens ontvang het. Nou, hierdie mantel was nie 'n mantel wat die Here vir Josef gebring het nie. Hierdie mantel was 'n mantel wat gegee is omdat hy begunstig was deur sy vader. En hierdie is eintlik 'n mantel van menslike en natuurlike kompassie. Dis wat 'n mens hom gegee het van die begin af. Nou, dis baie moeilik geweest na die jare om 'n mantel voor te bring vir baie klere. Die tegnologie was nie so geweest dat jy 'n mantel kon voorbring met baie klere nie. Dis baie moeilik geweest vir hulle. Ons weet deesdae kan jy iets net in 'n masjien sit en dit maak hom heeltemal rooi of heeltemal geel of heeltemal blou. Nou, baie maklik vir ons vandag. Maar daardie was dit baie tydsaam en baie moeilik om by die mantel eintlik te skep vir Josef. En Josef staan in 'n plek waar sy vader hierdie liefde vir hom wys en hierdie kompassie vir hom wys om te sê, ek gee vir 'n mantel van natuurlike menslike kompassie. Nou, is iets wat hy verdien het nie, hy het nie gewerk daarvoor nie. Hy het dit ontvang net uit guns uit wat sy vader vir hom gehad het. Nou, ten spyte van die feit dat hy eintlik 'n karakter gehad het wat nie die Here verteenwoordig het nie. Hy was altyd in 'n plek waar hy sy broers sleg gepraat het van hulle, sy karakter het hom in die steek gelaat baie kere. Hy het nooit eintlik die Here gesoek in sy lewe nie, maar selfs in daardie tyd het hy 'n mantel ontvang van begunstigdheid van sy vader af. Nou, hierdie mantel simboliseer baie kere hoe ons menslik gesproke dinge bereik in ons lewens. Nou, dis asof jy net soos nou nog sê 'n persoon op my sê my 'n stukkie videoklip van iemand gesê, ek het nie eintlik baie in my lewe gehad, my pa het my net $1 miljoen gegee om mee te begin. En dis 'n vooruitgang plan. Nou, dit lyk of jy geseënd is, dit lyk of jy vooruitgang maak, dit lyk of jy guns het in jou lewe, maar dit is eintlik nie so nie. Nou, dis 'n menslike kompassie wat op jou betoon is, of 'n natuurlike kompassie wat jy ontvang het van die begin af, en dit het jou deurgedra tot die einde toe om te wees wat jy is vandag dalk. Maar dis nie wat die Here wil hê in jou lewe nie. Hy wil 'n kompassie vir jou gee. Hy wil 'n mantel vir jou gee wat hy vir jou gegee het. Amen. Hy wil vir iets gee wat blywend is in die gees waarmee jy kan wandel en hom kan verheerlik daarmee. Want aan die Here met al die heerlikheid behoort na al die eer aan die einde van die dag. Nou, ons kry toe in onsself en sê ons het 'n vooruitgang gehad in die wêreld en my pa het op my studies betaal, ek is vandag 'n prokureur of 'n dokter nie, of wat ook al jy sit vandag nie, en sê ek het dit bereik in die lewe nie. Amen. Al die eer moet terugkom na die Here toe op die einde. Hy moet al die eer ontvang aan die einde. Halleluja. Amen. Ons sien die woord van die Here hier ook, hoe dit baie keer Nebukadneser het op staan homself verhef en gesê, ek het al die dinge bereik in my koninkryk. Ek het al die dinge bereik en ek is die verhoogde koning en die verhewe koning, en hy het selfs van die implemente van die tempel gevat. En daar het hulle uit die goudbekers en die silwerbekers het hulle wyn gedrink uit die Here se tempel, uit die Here se implemente wat in die tabernakel moes staan in die allerheiligste plek. Het hulle dit gebruik om te drink uit van. Nou, en die Here het hulle kom besoek en gesê, Nebukadneser is te lig bevind, mene tekelie vars, nou, het in die muur geskryf. En die engel sê vir hom, die droom was daar en die verskrif is in die muur gewees, so sê, nou, en Josef kom te maak 'n verklaring en sê, Daniel kom en maak 'n verklaring en sê, jy is getoets en te lig bevind. Amen, getoets en te lig bevind. In God se oë, lyk dit of jy te lig is, vir die koninkryk wat jy dra. Jy het bereik om 'n koning te wees. Jy het bereik om die plek te bereik wat jy wil bereik in jou lewe. Maar dit kom alleen deur die Here wat dit vir jou gegee het. Jy moet altyd die eer aan die Here gee op die einde van die dag. Halleluja. Want die mantels wat die Here vir jou gee, is wel, hy gee vir jou 'n mantel en sê vir jou, jy moet dit bereik vir my. Jy moet dit wees vir my in my heerlikheid en my teenwoordigheid. Maar baie kere mis ons die doel van die Here, want ons het nie die regte mantels op ons lewens nie. Ons dink, ons roeping is 'n sekere rigting, ons jaag daarna, ons spandeer al ons energie, ons tyd daar om dit na te jaag. Op die einde van die dag is dit net 'n mislukte poging. En ons kom by niks uit nie. En ons geen vooruitgang wat blywend is nie, omdat ons nie 'n regte mantel in die gees dra nie. Halleluja.
Hier sien ons ook dat in die Babyloniese Ryk, en die Babyloniërs het 'n stad gebou, en ons weet dat die mense wat hulle aangeval het op daardie stadium, die Persiese Ryk, kon nie deurdring tot die stad nie, hulle kon nooit die stad oorwin nie. Die Babyloniërs het eintlik 'n rivier gehad, niemand kon die rivier kruis nie, hy is altyd gevloed, hy was altyd gevloed gewees en vol water. Niemand kon die rivier loop en aan die ander kant uitkom om hulle aan te val nie. Maar hulle het 'n weg gevind op 'n stadium, die Persiese konings het 'n weg gevind deur die waterkanale om in die stad in te dring. En een dag word Babylonië vernietig, in een dag. Amen. Omdat hulle nooit eer aan God gegee het nie. En so die duiwel ook altyd 'n mantel op jou sit en sê, jy het self bereik. Soos Frank Sinatra gesê, I did it my way. I did it my way. Nou, en dit is eintlik reg nie, ons moet dit nie ons manier doen nie. Ons moet altyd probeer om die Here se mantel in ons lewens te dra en sy vermoë in ons lewens te handhaaf, dan word alles moontlik. Amen. As we kyk na dit vandag. Net na dit, sien ons ook dat Josef op 'n stadium in 'n ander paleis net dat hy weggevoer is deur die Ishmaeliete en toe hy in Egipte aankom, soos ook in die volgende skrif hier, waar hy in Potifar se huis geëindig het, nou, en nog 'n mantel ontvang het. Hy het die tweede keer 'n mantel ontvang, wat Potifar vir hom gegee het hierdie keer. En die Bybel sê Potifar was eintlik baie vet geweest. Hy was as die Here sê is vir is hy vet. Amen. Halleluja. So dit staan in die Bybel, hy was baie vet, halleluja. Amen. So nie van julle se name is opgeskryf dat hulle vet is nie. Niemand is vet nie. Amen. Halleluja. Prys die Here. So leef sy eilig iemand en hy kom in die paleis en hy dien in Potifar se paleis. Ons sien in die woord van die Here hier in vers 2 en die Here was met Josef sodat hy verspoedige man was. Hy het in die huis van sy Heer Egiptenaar gebly. En toe sê Jesus dat die Here met hom was en dat die Here alles wat doen in sy hand verspoedig maak, Josef guns in sy oë gevind en hom gedien. En hy het hom aangestel oor sy huis en alles wat in sy besit was, aan hom oorgegee. En vandat hy hom aangestel oor sy huis, oor alles wat besit was, en sy besit was die Here die huis van Egiptenaar geseën ter wille van Josef. Ja, die seën van die Here was by alles wat syne was in die huis en die oop veld. Ons sien die volgende skrif hier. Ons sien dat hy ook Potifar se vrou het gedink Josef is aantreklik natuurlik, ja. En in vers 12 sien ons die volgende. Hoe dit sy hom aangelê en gesê kom hê gemeenskap met my. In vers 12 sê hy, toe gryp sy hom in sy kleed en sê, kom hou gemeenskap met my. Maar hy het sy kleed in haar hand laat agterbly gevlug en na buite geloop. Toe sal ons sien dat hy sy kleed in haar hand laat bly buite gevlug het. Roep sy na haar huisgenoot en sê aan hulle, kyk, hy het vir ons Hebreëse man hier gebring om met ons gek te skeer. Hy het maar gekom met my gemeenskap en ek het hard geskreeu. En toe wil ek gesê vir hom skreeu. Het hy sy kleed by my laat agterbly gevlug na buite geloop. En sy het sy kleed by haar neergelê totdat sy Heer tuis gekom het. Interessant, né? Maar sy kleed gesteel was. Hy het in heerskappy in 'n paleis gedien. Hy het vir Potifar gedien, né? Dit het hom opgerig om te sien in alles wat hy doen in hierdie paleis. Maar tog was daar 'n duiwelse aanslag in sy lewe. En so met elke vir wat jy sit. Die duiwel wil graag die mantel wat jy het steel. Hy wil alles wat jy bereik het in jou lewe, wil hy kom ontbreek. Hy wil jou stroop van alles wat goddelik is in jou lewe. Die Here seën hom met hierdie mantel en sê, jy dien in 'n huis, maar jy dra 'n mantel van koninklikheid. Jy dra 'n mantel van seëning op jou lewe. En nie skielik kom daar omstandighede in jou lewe wat alles verbrys en verbrokkel. Waar die mantel weggeruk word van jou lewe. Waar jy voel, Here, ek het so hard gewerk daarvoor. My menslike pogings beteken eintlik niks in my lewe nie. Here, U alleen het my opgerig tot in die plek waar ek diensbaar is vir U. Waar sukses my deel begin wees, né? Maar op die einde kom die duiwel en altyd plan om met die mantel van jou af te skeer en jou die skuld te gee daarvoor in jou lewe, né? Het sy jou kinders, jou nageslag na jou kinders, jou kleinkinders, maak nie saak wat dit is, die aanslag teen hulle lewens is so geweldig in die tyd waarin ons lewe. En ons moet waak in dit in die gees om altyd by 'n plek te wees waar ons sê, Here, ek bewaar my mantel in my lewe. Dat niemand my mantel steel by my nie. Amen. Want die Here sê, my roepinge in jou lewe is onherroepelik. My doel met jou is onherroepelik in Romeine 6. As jy een keer geroep het, jy geroep vir ewig. Hy gaan nooit terugtrek van jou lewe af. Hy gaan nooit jou mantel van jou af wegvat nie. Die Here roep ons op 'n plek waar ons mantels moet dra vir hom, né? En moet diensbaar wees in sy diens. En sê, Here, sukses is my deel omdat U my aangestel het om suksesvol te wees. Dis nie my eie pogings. Die tweede mantel wat ons hier sien is 'n menslike pogingmantel. 'n poging van menslike 'n mantel van menslike pogings. Wat ons sien in Josef se lewe. Hy kom by 'n plek waar hy diensbaar is in 'n paleis, maar tog dra hy 'n mantel van menslike pogings. En hierdie mantel word weggestroop vir hom
En hy kom, en hy word in 'n tronk gegooi later, en hy het geen mantel eintlik oor nie. Hy is in skerwe, sy hart is stikkend, hy is gebroken, hy is seer nie binne dalk. Hy voel, Here, ek het dan in heerskappy gewandel. Ek het soveel gekry by my Vader op 'n stadium. Ek het guns ontvang in my lewe, Here. En nou eers skielik is dit weg van my af. Ek het nie meer daardie kompassie nie. Ek het nie meer daardie dryfkrag in my lewe, Here. Alles hier binne my worstel en wil, Here. Ek weet nie om aan te gaan in my lewe. Wie voel so baie, Here? Here, ek voel baie keer ek so moedeloos. Ek voel, Here, ek kan nie aangaan nie. Ek voel, Here, omstandighede is teen my. Ek kelder my, Here. My help om deur hierdie omstandighede te stap en my tronk te verlaat, Here, en weer by die restaurasie uit te kom wat U my lewe beplan het vir my huis en vir my kinders en vir my familie en vir my lewe vorentoe. Halleluja. Amen. En Here roep ons weer om mantels op te neem vandag. En hy sê, ek gaan vir jou 'n mantel gee van guns en genade. En hierdie mantels in jou lewe is 'n mantel waar die Here se kompassie verteenwoordig vir jou. En ons sien ook in die woord hier, dat Josef by 'n plek uitgekom het toe later, waar sy mantels, wat hy voor die Here gedra het, heeltemal van hom ontneem is. So is dit ook in ons lewens. Baie kere dink ons, ek is daarmee daar. Ek is so baie gestry, so baie gebid. Ek is so baie gestry vir my gesin wat siek was, of my kinders wat aangeval was, of my huis wat my finansies aangeval was. En uiteindelik voel jy kom daar uit. En eers skielik is daar iets wat jy kom in jou mantel probeer stil, dan voel jy nie waardig in God se oë nie. Jy voel dalk, ek het dit gemis. Jy voel dalk, wie is ek nou eintlik om in 'n plek te staan? Wie is ek nou eintlik, Here, om te doen wat ek doen? En die duiwel kom klaar jou aan nog ook en sê vir jou, wie dink jy is jy om dit te doen wat jy doen? Wie dink jy is jy om die naam van die Here te proklameer? Wie dink jy is jy om te bid in die naam van Jesus? Baie keer ons aan gedagtes wat negatief na ons toe kom. Want ons dink baie keer is die Here se stem. Want die Here sê, nee, ek gee vir jou 'n mantel van oorwinning. Ek gee vir jou 'n mantel van kompassie. En ek gee vir jou 'n mantel van 'n koninkryk wat jy dra in verteenwoordiging in hierdie wêreld. Jy is 'n ambassadeur van die koninkryk van die hemel. En 'n ambassadeur van die hemel beteken jy het die gedelegeerde reg om hier te wees op hierdie aarde en te doen wat die Here sê jy moet doen. Amen. Geen duiwel kan jou stop nie. Geen mag van duisternis kan teen jou staan as jy 'n mantel van die Here se voorsiening het in jou lewe nie. Halleluja. Amen. Dit maak nie saak wat gebeur om jou nie. Jy gaan altyd triomfeer, altyd bo uitkom, altyd heerskappy hê, altyd oorwinning beleef in die Here. Halleluja. Want hy maak 'n weg vir jou wat sy mantel dra in hierdie tyd, in hierdie uur. Hy maak 'n weg. As dit lyk vir jou asof geen weg is nie, of alles duisternis voor jou, of alles ontbreek in jou lewe, maak die Here wel 'n weg vir jou. En hy sê, ek maak alles moontlik vir jou, omdat jy in my naam glo, omdat jy my dien, omdat jy in my heerlikheid wandel. Halleluja. Amen. So die Here sê vir ons vanoggend ook, kom ons kom by 'n plek, waar ons ook nie soos Barnabas, soos Paulus en Barnabas eintlik, soos Paulus en Barnabas is, nadat die mense Handelinge 14 sê hulle vir hulle noem toe Paulus en sê, jy is Mercurius, en hulle sê toe vir Barnabas, jy is Jupiter, of andersom, ja, Paulus was Jupiter, en Barnabas was Mercurius, die planete. Want hy sê, dit is gode, omdat hulle werke gedemonstreer het vir die Here. Hulle het geweldige wonderwerke gedemonstreer vir die Here. En mense kom en wil hulle aanbid. Mense wil neerval voor hulle en hulle kom prys. En wat doen Paulus? Hy sê, die Bybel sê vir ons in Handelinge 14, hy skeer sy klere. Hy sê, julle gaan my nie aanbid nie. Ek is net 'n mens. Amen. Ek is net niemand nie. Ek is eintlik niks nie. Ek is net 'n mens. Ek dra net 'n mantel. En hy skeer sy mantel, hy skeer sy klere, waarmee hy beklee is, fisiese spreuke, om te sê, ek gee die eer en die heerlikheid aan die Here. Halleluja. Ek gee al die lof terug aan die Here. Ek eien niks aan myself toe nie. As dit goed gaan met jou, is Jesus Here. Amen. As dit sleg gaan met ons, moet Jesus Here bly. En as jy in heerlikheid stap, en jy bereik sukses in jou lewe, en jy kom by die plek uit en jy begeer in jou hart, gee altyd alles terug vir die Here. Vermoedig jouself vir die Here opnuut. Dis die Here, dankie vir dit wat jy my gegee. Dis nie my eie toede nie. Dis wat ek bereik het, die Here. Dis wat Here jy vir my gegee het in my lewe. Ek gaan nooit, Here, die plek verlaat waar ek eer vir myself vat nie. Ek gaan nooit die plek bereik, Here, waar eer my toe kom nie. Here, ek gee al die eer altyd terug na U toe, want U verdien dit alleenlik. Dis nie ek wat dit bereik het nie. Dis die fout wat Nebukadneser gemaak het. Hy het nooit die eer aan God gegee nie, alhoewel hy kon. Hy kon op 'n stadium, hy het die vermoë gehad, hy het God geken. As 'n bietjie daarna kyk later. Maar hy het nooit die eer aan die Here gegee nie. En sien wat in Petrus se tyd, hoe Petrus ook op 'n stadium opgestaan het, en in Handelinge 3 stap hy verby 'n verlamde, en hy sê vir hom, ek het nie goud en silwer vir jou nie, maar die naam van Jesus staan op 'n loop. En die Bybel sê die mense kan begin aanbid as 'n God.
En hy sê vir hulle, moenie my aanbid nie. Ek is 'n mens soos julle. Ek stap en ek wandel net volgens genade. Ek is hier omdat die Here my aangestel het om dinge te doen vir hom. Amen. En ek eie niks aan myself toe nie. Hy sê, moenie my aanbid nie. Ek is 'n mens net soos julle. As daar iets goeds in jou lewe plaas, dan sê Here, aan wie kom die eer toe? Al die aanbidding, al die lof. Dis die mantel wat die Here op jou lewe wil plaas. Amen. 'n Mantel van nederigheid. Daar's op 'n stadium 'n visioen gedokumenteer, iemand gesien het. Rick Joyner, wie ken Rick Joyner? As jy hom ken, lees asseblief sy boeke, kry sy boeke, wonderlik om te lees. 'n Visioen van die eindtyd kerk. Hoe die eindtyd kerk stap. Hulle stap met hierdie wapenrusting wat skyn in die son. Hulle stap almal in pas. Almal perfek in pas. Elke tree, elke linkervoet is 'n linkervoet. Elke regtervoet is 'n regtervoet. Amen. Almal is in pas. Almal stap perfek in linie en in lyn met mekaar. En op 'n stadium kom daar demone oor die bult aan. En demone probeer die kinders van Here met hopelose pile skiet. Pile van hopeloosheid, pile van ongeloof, pile van twyfel, pile van murmuring en kla. Probeer hulle inskiet, maar hulle wapen is 'n skyn so in die son, 'n verblindende demone. Hulle skiet elkeen mis. Wonderlik om dit te ervaar. En elke skiet hulle mis, die pile kan nie hierdie weermag tref van die Here nie. En op 'n stadium, toe kom daar 'n engel en sê, kom julle almal, hou op masseer. Kom staan eers stil. En engel kom en vat 'n mantel wat geskeur en wat vuil is en 'n mantel wat heeltemal oor hulle gegooi word oor hulle skouers om die blinkson, die skyn van die son eintlik te verberg, sodat hulle trots word in hulle lewens. Amen. En baie keer raak mense gou trots dan. Jy raak gou trots en dink ek het dit bereik. Ek het my lewe gelei en ek is by hierdie punt in my lewe waar alles my toegeëien word. En jy sê nee, dit kom eintlik aan my toe. Ek gee vir jou heerskappy. Ek gee vir jou 'n werk. Ek gee vir jou 'n salaris. Ek gee vir jou eintlik alles in my hand uit. Nou, ek gee vir jou lewe in oorvloed. Al wat ek vra is gee 'n deel van my terug. So sê jy ook, Here, ek gee my deel vir U, want ek erken U het hierdie werk vir my gegee. Dis eintlik 'n tiendese is nou. Here, U het hierdie werk vir my gegee. Ek gee daarom my deel terug en verheerlik U met my tiendes en my offergawes, want U het hierdie goeds vir my gegee. En baie kere waar ek dit sien en waar ek ervaar ook in die woord het raak jy sien ons baie kere hoe dat mense nooit eer aan God gee nie. Dan is die Here se beskerming van hulle lewens af, dan is hulle verlate en alleen. Dan kan die Here nie beskerm teen die aanslag van die duiwel nie. En baie keer hoor jy daarvan gerugte van mense wat regtig net besluit het hulle sal op hulle eie manier dinge doen in die koninkryk. Maar daar is sekere riglyne in die koninkryk waardeur ons dinge moet doen. Ons kan nie self ons eie ding doen nie. Ons moet onsself onderwerp aan die autoriteit en die orde van die woord. Ons moet onsself onderwerp aan die gesag van die hemel. En daardeur kom die Here en hy seën ons omdat ons gehoor gee en ag gee op sy woord. Dit lyk baie kere irrelevant. Dit lyk baie kere, kom moet ek gee om te kry? Die wêreld sê ek hou terug sodat ek moet hê. Nou, die koninkryk werk nie so nie. Die koninkryk sê gee, jy sal ontvang. Nou, onderste bo, agterste voor. Halleluja. Amen. En is baie keer hoe ons seën en jy sal geseën wees. Amen. Seën die wat jy vervloek. Die wêreld sê vervloek hulle terug. Die Bybel sê seën die wat jy vervloek. Nou, bid vir die wat jy vervolg. Halleluja. Ons lewens is gerig op 'n ander manier. Ons is anders aangestel vir hulle wat in 'n stroom opswem. Ons almal is dit. Halleluja. Amen. Ons swem in 'n wêreldstroom op en ons het mantels wat ons bedra in hierdie wêreld vir die Here alleen gaan verheerlik. Halleluja. Prys sy naam. Amen. En ons moet daardie mantels opneem met trots en sê, hierdie is my mantel wat God my gegee het. Ek gaan altyd die eer, altyd die heerlikheid teruggee aan hom op die einde van die dag. Halleluja. Prys sy heilige naam. Amen. As het goed gaan met jou kinders, sê Here, dankie my kinders. Ek seën hulle, ek bring hulle weer voor U, Here. Ek gee hulle oor aan U, Here. As het goed gaan met jou kleinkinders, sê Here, dankie, hulle is geseënd, Here. As het goed gaan met jou finansiëel, sê Here, dankie. Ek gee vir U my tiende terug. Here, as het goed gaan met my, Here, my lewe, wil ek U seën daarvoor. Ek sê baie dankie, Here, dat U my die vermoë gegee het, my mantel vir U te dra in hierdie wêreld. Prys sy heilige naam. Amen. Dan kom die koninkryk van God, die milieu van die hemel, weer in jou lewe in en ervaar God se heerlikheid. Jy ervaar sy gesag en sy autoriteit. Jy ervaar dat Jesus lewe. Halleluja. En dan begin die vermeerdering in jou lewe plaas, want hy begin jou verhoog. Dis wat met Josef gebeur het op die einde. Josef kom by 'n plek uit, by al die eer aan die Here moet begin gee. En dan sien ek in Genesis 41 vers 14, hoe hy in 'n tronk sit en hy begin, die bakker en die skinker, hulle altyd drome gehad, en hy verklaar het vir hulle, en die skinker het bly lewe, so bly skinker, nie bakker nie, halleluja.
Baie mense glo so dat skielikers moet bly. Nee, dit is nie so nie. Jy kan maar enigiets bly vir die Here wat jy wil. Maar op die einde van die dag het die bakker bly lewe. Nou, die skink bly lewe. So die bakker het eintlik sy kopvloers opgehang op die einde van die dag. Maar hy drome gehad by die Here. En een van die knegte in die paleis van Farao. Farao kry 'n droom eendag van 7 maar 2 7 vet koeie. Ons ken die verhaal, daar 7 maar are, 7 vet are. En een van die knegte in die paleis van Farao kom toe agter waar Josef was die een wat die drome uitgeneem. Hy was alleen in die sel. Hy het nooit mense om hom gesien dalk nie. Hy het met hierdie vel verlate prisoniersklere moes hy oor die weg kom, hierdie mantel wat hy gedra het. Hy moes weer in 'n plek oorbegin uiteindelik in sy lewe, in 'n plek van duisternis, in 'n plek van verlatenheid, 'n plek waar niemand van kom kuier het nie. Eers om 'n vel gebring om die stralies van die tronkdeur oop te val nie. Halleluja. Maar hy sit daar in 'n plek en hy is verlate en hy is verwerp en hy voel seer. En ek dink in daardie plek sê hy, ag Here, ek het gebid, Here, help my om hierdie uit die plek te kom. Hy het geweet op die einde wie hy is. Want jou gawe wat jy dra in die lewe, bring jy altyd vir konings. En dis die gawe wat die Here vir jou gee. Halleluja. Niemand kon Josef se gawe toesluit nie. Hy het 'n gawe gehad om drome uit te lê. En hierdie gawe het hom uiteindelik uit die tronk laat ontsnap en hom voor konings gebring. Elkeen het 'n gawe van die Here gekry. Ontdek jou gawe en weet wat die Here doen met jou gawe. Laat jy uit tronkdeur ontsnap in jou lewe en gaan voor konings staan met jou gawe. Dis die Here se plan met jou gawe, met jou talente. Amen. En dis die doel van die Here om jou op te rig en jou te promoveer en jou te help. 'n Gawe wat jy dra vir die Here vanoggend. Dis nie vir net vir jou gegee nie. Dis 'n spesiale gawe van die Here af wat hy op jou definieer het en vir jou gesê met hierdie gawe kan jy vir konings staan. Die Bybel sê jou gift, jou gawe bring jou vir konings. Halleluja. Amen. So dis nie die einde van dat jy verlate voel vandag nie. Dis nie die einde dat jy voel, "Sjoe, die omstandighede is te veel vir my nie." Dis net die begin waar die Here jou oprig en sê, "Ek het 'n gawe op jou geplaas, ek het 'n mantel op jou gesit om heerskappy te hê en uit te voer wat ek wil hê uitvoer in hierdie wêreld." Halleluja. Ek sien die volgende gedeelte hier saam met my. In Genesis 41 vers 14 sê hy duidelik: "Toe dat Farao Josef roep en hy het hom gou uit die gevangenis uitgehaal en hy het hom geskeer en ander klere aangetrek en hy het by Farao gekom." Hom geskeer en ander klere. Ek sê waar was seker baie lank. Shame, arme Josef. Hy het hom geskeer en hy het by Farao uitgekom en hy het weer klere aangehad wat koninklik is. Hierdie klere was hierdie keer God gegewe. 'n Koning gee vir hierdie klere. En die Here rig hom op omdat hy iets vir die Here gedoen het in die tronk. En die Here rig hom op uit sy tronk uit en hy sê, "Nou gaan jy 'n ander gewaad hê voor my, 'n gewaad van heerlikheid. Hierdie keer is dit die gees van die Here op jou." Nou, en almal kon sien. Luister net voor. Hoe weet ons dit is die gees van die Here? Hoe weet ons hierdie mantel kom van die Here af? Kom ek wys dit vir julle net in die volgende skrif hier. En in vers 38 sê daarop het Farao deel gesê, "Kan ons wel iemand vind soos hierdie man en wie die gees van God is?" Halleluja. Amen. Kan ons weer iemand kry? Is daar enige iemand soos hierdie man en wie die gees van God is? Prys die naam van Jesus. Halleluja. As jy die gees van die Here in jou lewe het, as jy 'n mantel van geestelikheid dra, as jy die gees van God in jou lewe dra, elkeen hier het die gees van God ontvang. Nou, as jy weergebore is, het jy die gees van die Here in jou. Jy het die gees van God ontvang. Jy dra 'n mantel van die gees. Halleluja. Nie 'n mantel van menslike kompassie nie. Nie 'n mantel vir my eie bereikbaarheid, my eie vermoë nie. Jy dra 'n mantel in die gees van die Here vanoggend, omdat jy 'n kind van God is. Omdat jy gewas in die bloed van die Here. Omdat jy aan hom behoort. DNA van die Here is in jou. Jy behoort aan 'n geestelike habitasie. Jy behoort aan hemelse plekke. Prys die naam van Jesus. Halleluja. En die gees van die Here stel jou in staat om suksesvol te wees. Nie die gees se vermoë in jou. Die gees van die Here in jou stel jou in staat om oorwinnings te behaal. Baie mense is siek, maar 'n vriend van Jesus. Amen. Baie mense word aangeval, maar hulle bly 'n vriend van Jesus. Omdat hulle die gees van God dra. Halleluja. Amen. Jou genesing is nie altyd permanent nie. Amen. Die aanvalle wat teen jou kom, is nie vir altyd gestop nie. Elke mens hier het baie keer 'n aanval wat teen hom kom, of 'n suggestie of 'n versoeking, nou. Maar die genesing kan bly wees in die Here as dit verseël is met die gees van die Here. 'n Mantel dra van geestelikheid. 'n Mantel dra van God se genade op ons. En dis die mantel van guns en genade. Kom ons lees verder. Toe die mantel van guns en genade sien op Josef, toe stel hom beskiklik aan. Farao stel hom aan. Hy sê hier, en Farao sê vir Josef, "Aangesien God het alles jou bekend gemaak het, is daar niemand verstandig en wys soos jy nie." Dit kom deur die Gees.
Dit kom nie deur enige menslike orde nie. Dit kom alleenlik deur die Gees se vermoë. Halleluja. Jy moet nou by huis wees en na jou bevel, moet jy my hele volk hulle skik, alleen deur die toren, sal ek groter as wees as jy. Verder het Farao vir Josef gesê, kyk, ek stel jou aan, oor die hele Egipte land. Prys die naam van die Here. Amen. Hy word eerste minister, op basis van die hele Egipte. Net onder Farao, is hy eerste. Loof Jesus, amen. Omdat die Gees van die Here op hom gerus het. Omdat hy guns ontvang het by die Here. Hierdie was 'n kroon en 'n mantel van heerlikheid, wat God bewerkstellig het. Wat die Vader alleen bewerkstellig het op sy lewe. Amen. Elkeen hier kan hierdie mantel dra. En die guns van die Here op so 'n wyse dra, dat jy promosie ontvang. Dat jy seën ontvang by die Here nou. Dat die Here se Gees op jou uitstort. En sê, nou dra jy 'n mantel vir my. Hierdie mantel oorwin duiwels. Hierdie mantel oorwin siektes. Hierdie mantel op jou lewe oorwin alles wat in jou staan. Want jy is meer as 'n oorwinnaar. En hom wat jy die krag gee, en hom wat met jou is. En as God vir ons is, wie kan teen ons wees? Prys die naam van die Here. Kolossense 1:27 sê, Christus in ons is die hoop van alle heerlikheid. Ek en jy dra 'n hoop van heerlikheid in die wêreld. Christus is in ons. En ons het 'n hoop altyd in ons lewens, omdat ons vooruitgemaak in die wêreld. Ek gaan met julle net behandel. Daar's 'n baie tyd. Daar's 3 vlakke van mantels. 3 lae van mantels. Elke mantel wat jy ontvang het 3 lae. Die goddelike mantel op jou lewe het 3 lae. Ek gaan vir julle verduidelik hoe dit werk. Amen. Die eerste ene is die volgende. En Jesaja 61:1 sê, die Gees van die Here is op my, omdat die Here my gesalf het om 'n blye boodskap te bring aan die ontmoediges. Hy het my gestuur om te verbind die gebrokenes van hart, om die gevangenes en vrylating uit te roep en vir die gebooides opening van die gevangenes. Om uit te roep die jaar van welbehaag van die Here en 'n dag van wraak van ons God, om al die treurenes te troos, om vir die treurenes se Sion te beskik, dat aan hulle gegee word sieraad vir as, vreugde oor die vertreurigheid, 'n gewaad van lof vir 'n verslae gees. Dis die eerste laag van die mantel van die Here in jou lewe. Die eerste laag van God se mantel is die lofgewaad teen 'n gees van swaarmoedigheid. 'n Lofgewaad. Halleluja. Amen. As ek en jy nie die Here kan prys en loof nie, gaan ons nooit 'n mantel van die Gees dra nie. As ek en jy nie God se mantel op ons lewens ervaar en dra met waardigheid nie, en sê Here, ek kies om U te loof en te prys in my lewe. Ek kies om danksegging op my lippe te hou. Ongeag die omstandighede om my. Ek gaan nie kla nie. Ek gaan nie murmureer nie. Baie mense het mantels van verslaanheid. Baie mense het mantels van klagtes wat hulle teen die Here bring. Baie mense het mantels van bitterheid en onvergifnis in hulle lewens. Baie mense dra mantels wat die strydig is met die woord van die Here in hulle lewens. Maar die Here sê nee. Kies 'n mantel van 'n gewaad van lof en aanbidding vir die Here. Kies om die Here te prys. Kies om dankie te sê vir die Here elke dag. Kies om die Here te aanbid. Word 'n ware aanbidder vir die Here. Begin 'n mantel aan te trek vir die Here en sê, ek sal die Here eer. Ek sal loof en prys. Ek sê dankie aan my koning en my verlosser vir alles in my lewe, vir alles wat hy vir my gedoen het. Halleluja. Amen. Wie ervaar baie keer die duiwel jou versoek met klagtes? Is nie so nie? Ons kla met baie dinge. Ons kla ewe skielik oor daardie persoon, met daardie werk, met daardie baas, oor ons salarisse, oor ons werke. Ons kla baie keer oor wat ons het, Maar die Here sê nee, begin danksegging op jou lippe sit. Begin 'n aanbidder te word van die Here. Halleluja. As jy 'n aanbidder word van die Here, dan word alles vir jou vermenigvuldig. Jy maak vooruitgang in die lewe, omdat die seëninge van die Here jou deel word. En jy begin 'n plek te wandel waar die gewaad lof op jou lewe is. Die mantel van lof en aanbidding op jou lewe is. Waar alles vir jou moontlik word, omdat jy altyd 'n positiewe gesindheid het. Mense wat aanbidding het in hulle lewens, kan nie negatief wees nie. Amen. Mense wat die Here bedanksig op hulle lippe het, kan nie negatief wees nie. Hulle kan nie negatief praat nie. Want hulle is ware aanbidders voor die Here. Hulle begin die Here te loof en te prys. Met 'n gewaad van lof op hulle. Hierdie is die mense wat die Here beklee. Hierdie vlak, hierdie laag in jou lewe, is die laag van 'n mantel van lof en prys en aanbidding voor die Here. Kom ons gebruik dit om eer vir die Here. Kom ons sê, Here, ek kies om U te loof. Kom ons uit poorte in met danksegging. Kom ons uit voorhoewe in met lof. Erken dat die Here goed is. Amen. Halleluja. Die Here sê dit vir ons. Erken dat hy goed is. En as jy lof op jou lippe het, as 'n kind van die Here, word alles positief. Dan maak die Here weg. Is asof die Here sê, hierdie persoon loof my, hierdie persoon prys my. Ek kom woon waar my lofsange opgaan na my toe.
Ek kom besoek lossing op my mense. Die Here kom en neem besoek af in jou, in jou omstandighede. Die omstandighede met pad gee voor jou. En engele word in beweging gebring vir jou. En dit maak 'n weg voor jou, sodat jy die gewaad van lof en aanbidding in jou lewe kan handhaaf en sê, ek kies om die Here te loof. Ek kies om aanbidder te word van die Here. Ek kies om dankie te sê vir die Here, vir sy bloed, vir sy genade, vir sy voorsiening in my lewe. Halleluja. Amen. Wie ervaar dit baie keer dat die duiwel jou aanval met negativiteit? Jy praat eerder negatief, nou. Jy praat eerder die probleem en die oplossing nie. Maar as jy prys en aanbid en loof, dan spreek jy die omstandighede aan teen jou, outomaties. Dit vloei uit jou uit, nou. En dan kom 'n weg in jou lewe, dit word 'n weg. Jesus word die weg in jou. Sy gestalte word in jou gevestig en gevorm. Dis die eerste laag van aanbidding, die eerste laag van aanbidding. Halleluja. Soos 'n lofgewaad dra, 'n geesbeklede gewaad hê, waar die Here sê, hoe meer jy my loof en prys, hoe meer bekleed ek jou met 'n gewaad van lof. Hoe meer jy my eer, hoe meer ek dankie sê vir my. As jy kar in die oggend, as ek pad is daar, sê Here, dankie vir my lewe. Dankie, ek kan bid, Here, ek eer U, ek loof en ek prys U in my lewe, vir alles wat ek het, vir alles wat ek begeet in my lewe. Maar nooit kyk na leemtes en sê, maar ek het tekort nie. Sê, dankie Here, U voorsien vir my. Amen. Sê, Here, dankie, U is my herder. Die Here is my herder, niks in my kort kom nie. Hy laat my neer en groei by velde. Goedheid en guns volg my al die dae van my lewe. Prys Jesus, halleluja. Ek soos meer te eer nou, ek soos om te prys. Amen. Dis ons ure wat jy spandeer. Ons prys om te liedjie. Maar die Here wil ons altyd is om ware aanbidders te word. Ons baie min mense wat kla is nie ware aanbidders nie. Want nooit geleer om te aanbid nie. Hulle dra nie 'n waad van verlof en prys nie. Mense wat nog steeds murmureer en kla, en mense wat nog steeds negatief praat, is mense wat nog nooit ware aanbidding beleef het nie. Dis baie stil hierso. Niemand sê amen of eina nie. Beloof die Here, sê kom by ja of ietsie. Prys Jesus, amen. Die Here is met ons volgende. Hy bekleed ons met 'n gewaad van lof en aanbidding. En mag daardie gewaad jou lewe oorheers vanoggend. Mag jy in 'n plek waar jy vanoggend waar die gewaad die treurigheid vervang, nou, waar vreugde oor jou op jou val, waar verslae gees jou verlaat in Jesus naam. In Jesus naam mag elke verslae gees jou verlaat. Halleluja. In die naam van Jesus mag elke aanval die jou gedagtes en emosies jou nou verlaat in Jesus naam. Jy hoort nie 'n plek verslaanheid nie. 'n Kind van die Here mag nie verslaande gees hê. Amen. Want jy het 'n lofgewaad in jou. Jy het 'n gees van God gekry. Jy het krag in jou lewe ontvang in Jesus naam. En nou van Efesiërs 5, die Bybel sê, praat met die Here, praat met mekaar, deur lofsange, deur liedere, deur psalms en gesange te sing vir die Here. Amen. As ek met jou praat, ek sê, hallo, gaan dit? Halleluja, God is met ons. Wil jy sommer sing? Amen. Dis hoe dit moet wees. Die Bybel sê, praat met mekaar, met liedere, met gesange, met lofsange. Amen. Halleluja. Prys die Here, hy is goed. Sy geteenheid is tot in ewigheid. Dis die lied van Moses. Hulle moes heeltyd sing. Loof die Here want hy is goed. Want sy geteenheid is tot in ewigheid. Hulle moes dit heeltyd sing. Amen. En dan in 'n plek van oorlog. In 'n plek van waar die vyand teen hulle staan. Moes hulle staan en sê, loof die Here want hy is goed. Want sy geteenheid is, hulle moes dit heeltyd herhaal. Amen. Dan kom die Here en hy bring engele en hy bring 'n deurbraak vir die weermagte van Israel. Nou, hy bring 'n geweldige skudding in die vyandelike magte om hulle en hulle begin mekaar te veg, hulle begin mekaar te beklei, hulle begin mekaar te oorweldig. En dis die Here vir ons sê ook vandag, hoe meer jy hom prys, hoe meer kom die lofgewaad op jou, die vreugde oor die val op jou en jy word 'n persoon en 'n symbool van vreugde in hierdie wêreld. Die swaarmoedige gees verlaat jou en jy word aanbidder. Jy word 'n ware aanbidder vir jou. Dis die eerste laag. Dis reg vir die tweede laag. Amen. Die tweede laag sien ons hier in die woord van Lukas 24 vers 49. En kyk, ek stuur die belofte vir my Vader op julle, maar julle moet in die stad Jerusalem bly totdat julle toegerus is met krag uit die hoogte. Die tweede ding wat met jou gebeur is die lofgewaad, die laag van die gees van God. Die krag van die gees van God. Hy praat hier van dunamaskrag. Die dunamaskrag van die Here. Hy praat hiervan, hy sê hier vir ons, hy sê, totdat julle bekleed word, die woord toegerus hier is die woord in die Grieks bekleed, en jy bekleed ontvang, nou, word bekleed met die gees. Word oorgetrek met die gees. Word weer bekleed met iets anders.
Kry die krag van God op jou lewe. Mense wat nie aanbid nie, kan nooit kragtig wees in die Here nie. As jy nooit die Here loof en prys of dankie sê vir hom nie, kan jy nooit die gees van krag ontvang in jou lewe as 'n kind van die Here nie. As jy kragteloos is aan die Here, begin by prys, begin by lof en aanbidding. Halleluja. So begin die gees se salwing op jou lewe te ervaar. Dit is vir jouself. Die eerste een is vir jouself, om jouself vervul te kry met die gees. Nou, die tweede een hier is vir die wêreld om jou. Dink nou as jy in krag wandel voor die Here. Dink nou as jy by hospitale instap en mense word gesond. John G. Lake, Allen, na die mense, hulle het by mense gaan besoek af in hospitale. As hy sy voete in die hospitaal insit, begin mense gesond te word reg rondom hom. Die lykshuis, die mense word wakker in die lykshuis. Halleluja, amen. Het klink so spreekiesverhaal, maar is werklik, dit gebeur. Gedokumenteer en ook die getuienis, dit is daar, amen. So dis van die krag van God op die lewe heers. En wanneer jy aanbidder word vir die Here, dis die tweede laag van die mantel. En hy sê, totdat jy dit toegerus is, die krag uit die hoogte. Die woordkrag hier is die woord dunamas. Dunamas krag, opwekkende krag in jou gees. Dunamas krag kom van die woord dynamo af, ne? Wat opwekkende krag is. Krag wat ons opwek. Wie ondervind iets vanoggend? Wie ervaar iets vanoggend by die Here? Amen. Krag wat jou opwek. 'n Laag op jou lewe waar die Here sê, nou bekleed jy met my krag. Nou word jy kragtig in my. Nou die wêreld om jou word verander deur die krag op jou lewe. As jy praat, is daar krag. As jy met jou vrou praat, is daar krag. Amen. Nie om haar te onderwerp nie, nee. As die vrou met die man praat, is daar krag. Amen, daar is gesag, daar is autoriteit wat ek noem. As jy met die kinders praat, is daar krag. As jy in die wêreld wandel en jy getuig vir iemand oor die naam van Jesus, is daar krag. Halleluja. As jy vir 'n sieke bid, is daar krag. Geloof die naam van die Here. Amen. Kom ons kom word kragtig in die Here. En die krag is 'n sterkte. En dis die krag wat ons nodig het in hierdie tyd, hierdie laaste dae, né? Dis hoekom die Here hierdie woord vir my gegee het om mantels op mense te plaas vanoggend. Dat jy 'n mantel uitdra van krag en aanbidding. As die tweede een, die laag tweede een. Jy ondervind dit so. Halleluja. Wie soek hierdie mantel van krag? Wie ervaar krag vanoggend hier? Prys Jesus. Amen. Dis wonderlik om krag te ervaar in die Here. Dis nie 'n gees wat swak is nie. Weet die disippels was kragtig in die Here. God se kinders in die Nuwe Testament kerk was kragtig in die Here. Amen. Daar's krag gewees. As 'n disipel van God is, moet daar krag wees. Ongeag, ek sê nie om dit weerlig te manifesteer as jy deur 'n plek stap nie. Ek sê nie gordyne moet opstaan en nee, maar jy het krag hier binne in jou wat jou nie swak maak in die gees nie. Jy het krag hier binne wat jou onderhou, né? Wat mense kan op jou laat steun en sê, "Sjoe, ek het 'n bietjie hulp van jou nodig." Amen. Ek het 'n bietjie gebed hê van jou. Ek soek dit op WhatsApp vir jou vir die SMS. Dis die tipe krag wat ons praat. Elkeen hier is 'n kragdraer vir die Here. Jy's gedefinieer en gevul met krag. En die gees van God rus op elkeen hier wat kragdadig is in die Here. En jy dra 'n mantel van 'n laag van krag. Omdat jy aanbidder is vir die Here. As by mekaar kom in hierdie plek, dan kom die Here en hy versamel ons op 'n plek waar ons 'n kragpunt inprop. Nou, hierdie kragpunt is nie net 'n gewone kragpunt by jou huis nie. Dis 50 miljoen volts plus. Amen. Dis meer as ons kan dink of bid of droom. So as jy by mekaar kom en die Here aanbid en loof, val mantels van krag op mense hier. Die laag van krag word gevestig in jou hart, in jou lewe. Die mantels van die Here in jou lewe. Galasiërs 3 vers 13. Hy sê vir ons die volgende: Christus het ons losgekoop van die vloek van die wet en van sy vloek te word. Maar daar staan geskrywe, vervloek is elkeen wat aan 'n hout hang, sodat die seun van Abraham na die heidene toe kan kom in Christus. As ons heidene. Ons sê Israel is 'n maak ons heidene, né? Maak ons heidene. Ons was eens heidene, maar nou is ons kinders van God. Ons was nie deel van die uitverkorenes van Israel nie. Ons was eers heidene, verlate van Christus. Maar nou kom hy en sê, die seun van Abraham kom na die heidene toe. Halleluja, amen. Hoekom? Want die seun van Abraham is die seun wat die Here uitstort vir elkeen wat na Christus toe kom en die gees van God ervaar. Hoe kom dit? Dit kom deur geloof, die belofte van die gees deur geloof kan ontvang. So ons die belofte van die gees deur geloof kan ontvang. Elkeen ontvang die belofte van die gees deur die geloof. Prys Jesus se heilige naam. Amen. Halleluja.
Jy het die belofte van die Gees, jy het die geloof ontvang. Daarom het jy 'n mantel van krag, jy het 'n mantel van aanbidding, jy het 'n mantel van geestelike autoriteit. Jy dra 'n geestelike kleed wat beter is as die kleed wat Josef in die begin gehad het, die volkleurige kleed. En die kleed wat jy nou aan het, lyk baie beter as Josef se. Is baie mooier. Is baie kragtiger. Dis nie 'n menslike guns gewees nie. Dis God se heerlikheid. Dis die Here se guns op jou. Hy sê ek gee nou vir jou 'n mantel van gees, van guns en van genade. En met hierdie mantel kan jy enigiets bereik. Met hierdie mantel kan jy enigiets wees vir die Here. Halleluja. Amen. Wie bly met dit volgende? Om te weet jy het krag in jou lewe as 'n kind van die Here. Jy het geestelike autoriteit in jou lewe. Amen. Niks kan jy onderkry nie. Jy stap met autoriteit, jy stap met lewe en oorvloed. Jy stap met genade op jou lewe. Halleluja. Dis net so jy kan oorwin nie, want siekte kan maar kom en sonde kan maar kom, maar jy oorwin dit alles omdat jy gewas is in die bloed van Jesus. Kom by die volgende een uit. Die laaste laag van die mantel wat jy dra. En dis een wat baie spesiaal is vir my. Wat baie kosbaar is vir my. Kom ons kyk na hierdie mantel. Hierdie laag van hierdie mantel. Kom ons kyk daarna. In Openbaring 12 vers 11. Hy het oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van hulle getuienis. Hulle het tot die dood hulle lewe nie lief gehad nie. Tot die dood hulle lewe nie lief gehad nie. Hulle oorwin deur die bloed van die lam. Die volgende mantel, die laag van die volgende mantel, is die bloed van die lam. In jou lewe. Die eindtyd generasie, in die eindtyd kerk, wat die Here oprig in hierdie tyd, hierdie eeuw ons lewe, gaan 'n kerk wees, gaan 'n mense wees, wat die bloedmantels van die Here dra. Ek gaan 'n bloedmantel dra. Halleluja. Kom ons kyk daarna in die volgende skrif. Openbaring 19 vers 12, hy sê, en sy oë was soos 'n vuurvlam, op sy hoof staan baie krone. Hy het 'n naam wat geskryf is wat niemand ken nie, behalwe hy self. Hy was gekleed met 'n kleed wat in bloed gedoop was. Sy naam is die woord van God. Sjoe, halleluja. Amen. 'n mantel wat in bloed gedoop is. En sy naam is die woord van God. Nou wil ek jou 'n vraag vra dalk. Hierdie bloedmantel. Hoekom het Jesus bloed nodig gehad op sy mantel? Hoekom hy wat eintlik sy bloed gestort het, hoekom het hy bloed op sy mantel nodig gehad? Hoekom is hy bloed dra op sy mantel? Hoekom word hy bekleed met 'n bloedmantel? Jy kan dit daaraan dink vanoggend, hoe kosbaar dit is. Amen, ja, dis reg. Hy het ons gekoop met daardie bloed dan. Prys Jesus. Dis reg wat jy sê. Hy het ons gekoop met daardie bloed. En met ander woorde, dit is nie vir hom nie. Dit is vir al die magte van duisternis te verklaar dat ek die losprys betaal vir hierdie mense. Ek dra die bloed op my as 'n losprys. Onthou die bloed het twee aspekte. Dit reinig. En die volgende aspek van die bloed is dit koop ons los. Dit maak ons vry. Dis 'n losprys vir ons sondes, né? Daar was 'n mandaat in die hemel gewees. En die mandaat sê, jy is losgekoop. Jy is duur gekoop deur die bloed van Jesus. Amen. Daarom het al die magte van duisternis, al die heers in hemelse plekke, al die magte wat in jou staan in jou lewe, moet ag gee dat jy 'n bloedgewaste kind van God is. En as hulle die bloed van Jesus sien, dan sê hulle, "Sjoe, ons het nie toegang tot die bloed nie. Ons mag nie naby die bloed kom nie. Die bloed is te veel vir ons. Ons het nie toegang om daardie persoon te vernietig of aan te val nie. Hy is bloedgewas. Sy is bloedgewas. Amen. Sy behoort aan die koning. Sy behoort aan die Here wat haar vrygekoop het met sy eie kosbare bloed. Hierdie mantel is 'n mantel wat die Here jou gaan bekleed in die eindtyd. En die duiwel gaan sê, ek kan nie naby die persoon kom nie. Ek kan nie die persoon aanraak nie. Ek kan nie sy lewe neem nie. Ek kan nie die persoon se finansies steel nie. Hy is bloedgewas. Die bloedkleed wat jy dra in hierdie tyd en die uur is 'n bloedkleed wat jy kan dra vir die Here en vir sy naam. Halleluja. En dit maak 'n verklaring. Dit is eintlik 'n verklaring wat uitgesprei word die Here heelal. Wat vir elke demoon getuig, Jesus lewe. Wat vir elke demoon getuig, hy het opgestaan. Hy het lewe oorwin. Hy het die lewe oorwin in hierdie wêreld, né? Hy het 'n lewe oorwin vir ons elkeen. Hy het dood oorwin. Hy het sonde oorwin vir ek en jy. Daarom sê hierdie bloedmantel, geen demoon het toegang tot jou lewe nie. Jy is duur gekoop met hierdie bloed wat vir jou gestort is. Halleluja. Prys Jesus se heilige naam. Amen. En dis die simbool van 'n mantel. 'n Mantel wat jy dra is nie sommer 'n gewone mantel nie. Is 'n mantel van jou verlossing, jou vergifnis, jou deurbraak, jou vryheid vanoggend, jou genesing as jy dit nodig het. Prys Jesus se naam. Ek weet dat die Here wil graag kom
en mense vrymaak, mense stig, mense seën, mense volmaak met die Gees van lewe en oorvloed. Amen. As jy staan in 'n plek van daar aanklagte teen jou, jy voel veroordeel, dit klaar gekry met veroordeling, nou. Sê Here, my gedagtes is vry om U te loof en te prys. Here, ek is vrygespreek deur die bloed van Jesus, Here. Here, my lewe is regverdig verklaar deur die kosbare bloed. Ek behoort nie aan duisternis nie. Ek is diergekoop deur hierdie selfde bloed wat my as 'n losprys vrygemaak het van duisternis. Nou behoort ek aan 'n koning en 'n Here wat my vergewe het, wat my verlos het. Hierdie Vader neem my in. Ek is 'n bloedgewaste kind van God. Hierdie mantel is baie kosbaarder as die Josef kleed wat hy gedra het in die begin. Hierdie mantel sê jy is begunstig deur die Here homself. Nie deur 'n mens se guns nie. Dis wonderlik. Amen. So sê vir die Here volgende, dankie Here vir 'n mantel op my lewe. Dankie vir 'n laag wat ek 'n aanbidder kan word van die Here. Dankie Here vir 'n laag wat ek met geestelike krag bekleed word in my lewe. Dankie Here vir 'n laag in my mantel waar ek bloedgewas staan. Regverdig verklaar is Here, op my lewe 'n losprys, op my lewe as 'n losprys. Here, wat my lewe in duisternis vasgemaak, jy het 'n losprys betaal vir my, jy het 'n losprys gegee, geoffer vir my, om my dier te koop. Is nie goedkoop gewees die mense, dit was baie duur. Een druppeltjie bloed van Jesus is baie kragtig, een druppeltjie. Sy hele kleed was in bloed gedoop. Dis nie die kleur van die bloed nie, dis werklik bloed wat hy van praat. Amen. Dis nie 'n druppeltjie bloed wat hy van praat nie. Hy praat sy hele mantel is deurweek. Is amper asof jy 'n emmer bloed het en hy doop daardie mantel in bloed en jy hang dit oor sy skouers. En elke duiwel sidder as jy dit sien. Elke duiwel wat hier staan voor het sidder as hulle kyk na jou en sê, "Sjoe, kom ons kyk bietjie klaar met hierdie mense om aan te val, want ons gaan nie maak teen hulle nie. Ons planne slaag nie teen hulle nie. Ons strategie slaag nie teen hulle nie, want hulle is bloed gewas, uitverkoop. Hulle behoort aan die Here, halleluja. Hulle behoort aan die koning van alle geregtigheid, die woord van God. En dan weet jy, daar's 'n naam wat niemand ken nie. As 'n naam wat geskrywe is wat niemand ken nie behalwe Jesus. Net hy ken sy naam. Sy werklike naam. Amen. Net hy ken sy naam. Ons sal eendag sien dalk as daar bo is. Amen. Ek hoop so. Maar daar's 'n naam wat hy dra, wat enige ander naam oortref. Geen naam kan bo die naam staan wat hy dra nie. Ons weet nie wat die naam is nie. Die Bybel sê dit, hy ken dit. Amen. Ons weet is Jesus. Maar ons weet daar's 'n ander naam wat hy dra, wat die duiwels laat sidder. Hulle weet nie wat hy naam is, want hy staan nie net in sy naam nie. Hy staan in die autoriteit van daardie naam. Miskien is hy koning van die heelal. Miskien is dit alles wat jy nodig het. Miskien is dit sy naam. Ons weet nie. Amen. Ons weet wat dit is nie. Maar dit is 'n naam by elke naam, wat alles oortref in hierdie wêreld. Elke siekte is buig onder hierdie naam. Amen. Elke demoon sidder as hy hierdie naam net aanskou of hoor van Jesus. En dit maak nie saak of jy Yeshua gebruik of jy Jesus sê. Weet ek sê ek wil duiwels sien in Zulu. In Zulu vlug duiwels. Amen. O Jesu. Vlug duiwels. As die Engels op praat, hier's Jesus, dan vlug duiwels. Amen. As jy sê Jesus vlug duiwels. Mense, moenie bekommerd raak oor name wat jy moet reg uitspreek. Yeshua, Jesus, o Jesu, wat ek ook nog weer sê. Yeshua is maar net die Hebreëse naam, so altyd ander name van die Hebreëse teks van Jesus. Yeshua. Joshua, dis eintlik Joshua. Amen, Joshua. Yeshua. Baie mense stig ander groepe oor hierdie goed. Amen. Jy moet net Yeshua sê. Maar dit is nie so nie. Ek wil duiwels sien vlug in Zulu. Jesu. Amen, Jesu, wat gaan jy? Wat gaan die duiwels? Amen. En as duiwels vlug, dan is die naam by elke naam, Jesus se naam. Siektes word opgelos in die naam van Jesus. Oorwinning word behaal in die naam van Jesus. Halleluja. En ons sit hier vanoggend. Ons besef ons het mantels gedra vir die Here. Ons is koninkrykers, gewas in die bloed van die lam, en jy dra 'n mantel vir die Here van vryheid, geregtigheid en blydskap in die Here vanoggend. Halleluja. Daarom is die lewe gepreserveer. Daarom is hy dier gekoop, is onderhou deur die Here se bloed. Amen. Dis goeie nuus nie, nou. Dis nie slegte nuus nie. Slegte nuus is wanneer ek vir jou vir die kans wou sê, jy gaan haal te broer. Jy gaan draai of braai, halleluja. Dis nie wat ek preek vanoggend nie. Ek preek Christus Jesus. Ek maak die Here groot, die duiwel klein. Dat ek hou daarvan om dit te doen. Amen, want hy is groter as die duiwel. Baie mense preek 'n groot duiwel en 'n klein God. Ja, jy moet eers haar bloedlyflike gaan breek, broer. Jy moet eers 70 klasse bou van bevry vir die Here moet gaan vergewe. Is dit so? Nee, die bloed was genoeg. Sy bloed was gedoop. Hy is gedoop met die bloed. Hy is bekleed met die bloed. Dit drup van hom af.
Sjoe, dis wonderlik iets. Amen, net om te raak, en daar dieselfde kleed te raak. Die mense aan sy klere raak op aarde, dan word hy gesond. Die kleed wat hy gedra het vir die Vader, is dieselfde kleed wat jy nou dra vir die Vader. Het jy dit geweet? Die kleed wat hy aangehad het vir die Vader, is dieselfde kleed waarmee jy wandel. En weet jy, is asof die duiwel net sê, bly weg van hierdie persoon af. Hierdie persoon is gewas in die bloed, behoort aan Jesus. En die duiwel sit er as jy opstaan die oggend, het jy geweet. En hy kan nie agterkom, sjoe, wie is die persoon eintlik nie? Hy lyk baie as Jesus, hy is die gestalte van Jesus, amen, en jy dra sy gees in jou, verstaan ons? Jy kan nie Jesus wees nie, verstaan het? Ons kan nie Jesus wees nie, maar jy lyk soos hy, in die wêreld. Die Bybel sê vir ons ook in die boek van Johannes, soos hy is jy in die wêreld. Net soos hy is nou, is jy in die wêreld, amen. Dis hoe die duiwel bang is vir jou. Maar nie bang is vir die duiwel nie. Maar nie bang is vir 'n demoon of 'n siekte nie. Gespreek het aan, bestraf by die naam, en sê, kom uit. Halleluja. Amen. En die hospitaal gister ook, my seentjie gooi op, en my vrou is nou genoeg. Is nou genoeg, en ons vat hande saam, salf met olie, en sê die naam van die jy wat beheer oor die kiem, die virus en die bakterie, wat jy ook al jy salf mag noem, en bestraf jy by die naam in Jesus naam, en die aand die eetheid, en is jy opgegooi. Amen. Die Here is in beheer, en hy bring oorvloed in lewe. Halleluja. En u lewe ook vanoggend, dit is kosbaar vir Here, duur gekoop in die bloed van Jesus. Daarom is sy lewe so kosbaar vir Here. Jy is duur gekoop, jy is 'n kosbare besit in die hand van die Here vanoggend. Halleluja.